Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomshoop. En hierdie week is ons by les 10 vir 26 November tot 3 Desember. En hierdie week se opskrif is die vuur van die hel. Ons geheteks vir hierdie week is in 1 Tessalonisense 5 vers 21. Ek lees. Beproef alle dinge behou die goeie 1 Tessalonisense 5 vers 21 ek lees weer beproef alle dinge behou die goeie 1 Tessalonisense 5 vers 21 kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n nuwe les en nuwe dag en vir die geleentheid hier om U woord te open en daarin te leer Heer waar ons gaan kyk na 'n baie belangrike onderwerp wat gemaak het dat dit so misverstaan is deur soveel mense hulle beskou dit as 'n tirannie Here help ons asseblief dat u woord vir ons duidelik sal word sodat ons kan sien waarlik God is liefde. Dankie Vader vir vandag se les in Jesus se naam. Amen. Hoi, bye bye. Dankie dat julle saam ons inskakel en baie welkom vir vandag se les. Ons is by Maandag 28 November, die viere van die hel. Nou daar's 'n man in 1847 met die naam van James Duffy wat 'n boek geskryf het vir kinders in die naam van die boek is The Site of Hell. En hy het probeer om aan hierdie kinders hy het gepoog om die kinders dan uit te beeld ehm um, hoe die foltering van die goddelose gaan wees in die hel. Dat hierdie ewige foltering ehm um, wat hy dit tentoongestel het of probeer verduidelik het deur middel van 'n groot soliede eysterbal wat groter as die hemel en as die aarde is. Hulle sê 'n voël kom een keer in 'n 100 miljoen jaar en raak die groot ysterbal aan met een van sy vlerkveere. Dan probeer hulle redeneer dat uh die son daar sal aanhou brand selfs nadat daardie ysterbal verweer is deur die toevallige aanraking van die veer. Jogg, hoe hartseer is dit nie. Ons salke dinge vir kinders te leer nie. En ongelukkig baie protestante vandag nog glo hierdie leerstelling. Maar kom ons kyk dan na Malakhi 4 vers 1, Judas 7 en uh, ons kyk hoe kan hierdie skrifgedeelte ons help om die begrip van die ewige vuur beter te verstaan? Ehm uh, Malakhi 4 vers 1 uh sê vir ons want kyk, die dag kom en dit brand soos 'n oond. Dan sal al die vermetelis en almal wat goddeloosheid bedrywe 'n stoppel wees en die dag wat kom sal hulle aan die brand steek sê die Here van die leërskare sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. En dan Judas 7 sê, is natuurlik Judas hoofstuk 1 vers 7, maar daar's net een hoofstuk. Sê so Sodom en Gomora en die stede rondom hulle wat op dieselfde manier as hierdie mense gehore het en agter vreemde vlees aangeloop het as 'n voorbeeld gestel is terwyl hulle die straf van die ewige vuur ondergaan. Wat 'n straf ondergaan hulle, sorry, die straf van die ewige vuur. Nou interessant, kyk was hier 2 Petrus 2 vers 6. En die stede van Sodom en Gomora tot as te verbrand. Hulle tot 'n ondergang veroordeel het en as 'n voorbeeld gestel het vir die wat in die toekoms goddeloos sou wees. Soos hulle in Judas 7 die straf van die ewige vuur ondergaan en hier sien ons Sodom en Gomora het tot as verbrand. Totale en algehele vernietiging, maar Jesus sê dan in Matteus 18 vers 8 en as jou hand of jou voet jou laat struikel, kap dit af en gooi dit weg van jou af, dit is vir jou beter om in die lewe in te gaan krepeel of vermink as om twee hande en voete te hê en in die ewige vuur gewerp te word. Daar sê Jesus dan as die ewige vuur en wat van Markus 9:43 wat sê en as jou hand jou laat struikel, kap dit af, dis beter vir jou om vermink die lewe in te gaan as om twee hande te hê in 'n hel te gaan in die onuitbluslike vuur, so die vuur gaan vir ewig brand. Is dit nie wat Jesus gesê het nie? Nee. Hierdie woord ewige word in die wat in die Bybel gebruik word. In Hebreë is dit die woord olam, in Grieks is dit die woord aion of aionios. En dit het verskillende betekenisse afhangende van die konteks van die sinsverband. Byvoorbeeld hierdie woord olam al het gebruik word geassosieer word met God soos in Deuteronomium 33 vers 27 lees ons die ewige God is 'n woning in onder ewige arms nou hierdie woord ewige is die woord olom maar hierdie selfde woord word gebruik om na die uh, wanneer dit van die mens praat en dan moet ons dit anderster verstaan as gevolg van die konteks Eksodus 21 vers 6 byvoorbeeld praat van 'n slaaf wat sê Dan moet sy hier hom na die owerhede bring en hom by die deur of by die deurpos bring. En sy hier moet sy oor met 'n els deurboor. Daarna sal hy hom vir altyd dien. Hierdie is dieselfde woord ulop. Dit beteken natuurlik nie tot aan alle ewigheid nie, soos wat God tot aan alle ewigheid bestaan en lewe nie. Hierdie beteken so lank as wat die persoon leef. So hierdie woord is dan tot die mens se lewensduur beperk en wanneer daarna hierdie vuur verwys word in Matteus 18 vers 8 en 25 vers 41a praat van hierdie ewige vuur. Appliceer dit dat die vuur nie sal blus totdat alles wat verbrand moet word verteer het nie. So hierdie ewige vuur sal die goddelose heen te wil en onherroepelik verteer sodat daar soos wat Malagi 4 vers 1 sê, geen wortel of tak sal oorbly nie dis die ewige gevolge wat die vuur sal hê. So hierdie teorie van 'n ewigdurende straf het baie ernstige implikasies. Daar's soveel mense wat ateëste geword het wat hulle rig op Here gedraai het, gedraai het want hulle is van kleins af geleer dat hierdie God wat kon sê hy's 'n God van liefde is, mense wat miskien iemand wat 16 jaar oud is, uitgesterv en, gewees, en het mos beskik dronk geweest en het beskik ge-eksperimenteer met allerlei draks en weet nie wat nie en as jy dood is nou gaan jy vir daai 16 jaar vir ewig en ewig en ewig en ewig en ewig gepeinig word sonder enige op tot aan alle ewigheid wat 'n gedagte geen wonder mense verwerp daardie god wat dit voorgestel word nie indien die goddelose dan vir ewig gestraf is nou daar 'n bietjie daaroor as die mense vir ewig gestraf word Dan beteken dit mos dat sonde nooit uitgewis gaan word nie want hulle gaan ons in daai eeu tot aan alle ewigheid God se naam laster. Die mens se lewe kom van God af. Dit Rome 232 vers 930 Psalm 96 vers 9 en ander anders sê dit vir ons. Nou dink betjie daasom. As God dan sê Jesaja 33 vers 11 dat God het geen belang in die dood van die goddelose nie. Hoe verstaan jy dit dan? Dat hy die goddelose aan die lewe gaan hou? sodat hulle onophoudelik gevolders sal word tot aan alle ewigheid sou dit nie vir God meer redelik gewees het om hulle bestaan te beëindig nie en dit is tog wat die Bybel ons leer dat elkeen gaan sy loon ontvang volgens sy werke Openbaring 20 vers 12 onder andere sê en uh, ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boek is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen en die dode is geoordeel na wat in die boek geskryf is volgens hulle werke. En kyk dan wat sê 2 Korintiërs 11 vers 15. Dit is dus niks spesonders wanneer sê dienare hulle ook voordoel as dienare van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. Reg? So waarom moet 'n mens wat vir 'n kort tydjie lewe, kom ons sê 80 jaar oud, vir honderd en 30 jaar dat dit staan langs die ewigheid. Dit is niks. Maar hulle gaan dan onophoudelik gestraf word tot aan alle ewigheid. Maak dit sin as dit 'n God van liefde? Ek wil julle aanmoedig. Ons gaan in les 13 'n bietjie verder hierna kyk wanneer ons kyk na hierdie pool van vuur. Wat gaan lees so lank Openbaring hoofstuk 20. Ons gaan kyk bietjie daar hoe dit beskryf word, waar dit gaan gebeur, wanneer dit gaan gebeur en wat die uiteinde daarvan sal wees. Kom ons kyk na die vraag aan die einde van vandag. Hoe rampspoedig die vure van die hel ook al mag wees, wat onthul die werklike waarheid daaroor van God se liefde vir die mens? Veral in teenoorstelling met die gedagte van ewige foltering. Met ander woorde die waarheid dat God die mens se straf gaan gee volgens hulle werke en hulle dan vernietig sal word om nooit weer te lewe nie en geen pyn of enigiets ooit weer te ervaar nie. Wat in teenoorstelling met die gedagte dat mense vir ewig gefolter gaan word. Watter bemoedig kan ons daarin kyk. En hoe kan die liefde van God daar geopenbaar word? Waar well, Johannes 3 vers 16 sê vir ons. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo die verlore mag gaan nie, maar ewig lewe kan hê. Nou hierdie Afrikaanse die Afrikaanse vertaling het iets verlore gegaan. Hierdie gedeelte wat sê nie verlore mag gaan nie. Sien jy Engelse Bybel. For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish. En daai woord perish is die Griekse woord apollubi wat doorteen eenvoudig beteken toe destruoi volledig. Die oor ewig gepeinig te word nie. Maar of om, om geperish te word soos wat die Engels dit vir ons sê. En daar is die liefde van God. Want hoe dink u gaan iemand wat sy lewe lank die duiwel aangegaan het, hoe gaan hy voel? Imod wat sy lewe laat leef aan homself gedink het wat die eie ek bevredig is. Hoe gaan hulle voel in die teenwoordigheid van God en die engele en die ge, die die heiliges en die atmosfeer van die hemel waar niks gaan oor die eie ek nie. Waar dit alles oor selfopoffering is. Hoe gaan hulle voel? Hoe gaan hulle kan ek die engels se woord gebruik? Kan koop in die hemel gaan as vir hulle plek van ewige vrede wees of gaan hulle net wil wegkom? Gaan hulle hy van hulle koppe afvraag? as God hulle vir ewig in daardie situasie moet sit. Nee, hulle het hulle self opvoeg gemaak om te kan bestaan in daardie atmosfeer. Daarom gaan God elkeen gee volgens hulle werke dat hulle hulle straf gaan kry, maar dan gaan God hyte maak aan hulle lewens. Die eerste dood word genoem slaap, die tweede dood is se ewige dood. Dis hoekom met die ewige vuur ook genoem word want sy uiteinde die werk wat hy gedoen gaan vir ewig wees. En daar gaan jy plek in die heelal van God wees waar mense tot aan alle ewigheid God se naam gaan laster en gaan skree en gaan vloek en almal gaan verwens wat gereed is nie. Wat 'n heelal gaan dit wees waar daar mense is, kinders, geliefdes van mense wat na nou die hemel is. Hoe moet hulle hemel geniet met daai wete dat my geliefde word gepeilig? Ek kan net nie sien hoe dit 'n God van liefde kan wees nie. Die Bybel is tog baie baie duidelik. For God so loved the world that he gave his only begotten son dat doe soever believes in him should not perish but have even lasting life. Ons onbeperkte werklik 'n God van liefde. Kom ons bid. Ewelse Vader baie baie dankie dat ons kan sien Here dat U is nie die tiran wat U uitgebeeld word in soveel Christelike kerke nie. Here dat U die sondaar wat vir 80 jaar lewe vir tot aan alle ewigheid sal straf ons al pynig met 'n pyn Here wat onuitdraaglik is. Sy so, Here liggaam moet brand met vuur nie. Dankie Here dat U nie so God is nie. Want dit is regverdig is, elkeen gaan gee volgens hulle werke. En dan 'n einde maak Here. Dan gaan totaal en al einde wees aan enige pyn, lyding, sonde. Dankie Here dat ons kan uitsien na 'n heelal waar ons vir ewig alle wesens in vrede en geluk kan leef. Heilige Vader, dra ons asseblief om hierdie boodskap aan die te gee wat hoopverlore is as gevolg van daardie valse leerstellings. Dat ons hoop kan bring en mense kan sien en besef U is 'n God van liefde. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar's hy baie dankie dat jy alles saam ons aangeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regie se